Een knoppie is al wat dit vat om jou cruiser van se dak te lig en jou kamp binne minute gereed te kry. Dis nie eers die hele indrukwekkendste deel van die karavaan nie. Kom ek wys jou. Kom ons gee julle 'n vinnige oorsig van die cruiser van. Ons begin by die spaarkas. Nou die kas kan gemaak word met 'n laai of sonder 'n laai of vir 'n addisionele spaarwiel of vir die corner jacks. Dan gaan ons na die yskas toe. Lekker 90 liter National Luna wat ons gebruik wat reguit net ingaan tot in die karavaan. Dan gaan ons na die kombuis toe. Met sy uitskuifkassies aan dubbele kante. Gee vir jou 'n lekker pak spasie vir 'n lekker lang naweek of 'n trippie weg en dan gaan ons na die uitskuiflaai toe. Mes en vurke laaitjie hierso, stofie hierso, wasbakkie hierso en dan het jy nog pakplek hierso met 'n druklaaitjie wat uitkom. Dan gaan ons na die agterkant van die karavaan toe waar jy spasie het vir twee gasbottels, twee jerrykanne en dan het jy opsie vir 'n porta potty. Hier is 'n kaset tipe. Jy het jou watertank vulpunt, Brad Harrison vir jou solar en dan 'n Waeco 220 prop. En dan gaan ons oor na die spasie toe of nog 'n spaarwiel of corner jacks of nog 'n laaitjie. Dan na die neuskas. Lekker baie pakspasie, tentseile of enige iets wat jy daar kan sit en dis ook waar sy onderbed aircon kom. Dan gaan ons na die binne van die karavaan. Nou, vir die slaapgeriewe, 'n lekker vaste bed wat vir jou 'n lekker gemaklike plek gee. Jy lig jou dak, bed is vas, maak hom op. Canvas zips reg rondom. Al die zips vou af, gee lekker ventilasie en vars lug binne die karavaan. Leesliggies agter met dagliggies. Dan gaan ons oor na die badkamer. In die badkamer, 'n lekker wasbakkie wat kan toevou. En dan die opsie vir 'n stort. Dan gaan ons na die toilet toe. Die toilet kan kom in 'n kasettipe soos wat hy nou is of 'n porta potty met die gerief van 'n warmwatergasgeyser. Kom ons gaan na die pakplek in die binnekant van die karavaan. Sien jy jou hangplek vir jou klere, yskas en dan die onderbankie spasie vir nog 'n bietjie pakplek hierso. En dan gaan ons oor na die laaitjies, genoeg laaie vir al die pakplek en dan binne in die badkamer, alles vir die badkamer. En as jy weer 'n bietjie goor is, het jy 'n opsie om julle aandete ten minste binne te eet sodat julle nie nat reën nie. So maklik soos dit. Dis 'n vinnige oorsig van die cruiser van. Vir meer video's soos hierdie, maak seker julle volg ons blad.